Goeiemôre liewe vriende. Nou ek sou baie graag eerder vanoggend saam met jou in 'n erediens wou sit, maar ongelukkig het COVID nou weer die afgelope week ons huisadres gekry en ek en my vrou en ons twee seuns het almal positief getoets met die gevolg dat ons nou weer vir 'n paar dae eers in isolasie moet wees. Genadiglik is ons nie ernstig siek nie, ons het ook nie ernstige simptome nie, ons is baie dankbaar daarvoor. Ek wil graag vanmôre met jou 'n besondere gedeelte lees. Ek is baie opgewonde oor dit wat ons saam gaan lees en waar ons met mekaar gaan gesels. En ek hoop regtig dat die Here op hierdie manier ook met jou sal praat vanmôre, dat sy woorde regtig in jou hart sal tuiskom. Nou net daar waar jy is, waar jy saam luister, kom ons sit so en ons bid en ons vra dat die Here dan met elkeen van ons sal praat. Kom ons bid saam. Here, ons is in Kerstyd, in Adventstyd, 'n tyd waarin ons mekaar sê dat die Here Jesus Christus het na hierdie wêreld toe gekom, na hierdie stikkende wêreld toe, om lig te bring. Here, en vanoggend het daardie woorde vir my weer nuwe betekenis en ek bid regtig dat deur dit wat ons hier met mekaar gaan lees, dat U ook 'n lig in ons binneste sal laat skyn, dat U ook 'n lig in ons wêreld sal laat skyn. Here, kom praat vanmôre met ons, ons luister. Gee dat ons regtig U woord in die Gees, Here, sal hoor werk en sal beleef hoe dat U met ons praat. Kom dan, Here, en praat met ons, ons luister. En ek bid en ek vra dit in die naam van Jesus Christus, ons Here. Amen. Nou, liewe vriende, ons gaan vanmôre kyk na Jesaja 8 en 9 en dan ook na Matteus 4. Nou, ek dink Jesaja 9 vers 5 se woorde is waarskynlik van die heel bekendste woorde wat ons gewoonlik hier rondom Kerstyd hoor. Iewerster in 'n erediens of in 'n kersdiens of iewers op 'n kerskaartjie sal jy hierdie woorde raak lees. En jy sal nou sommer hoor as ek dit lees dat jy ken dit ook goed, nê, Jesaja 9 vers 5.
Daar staan vir ons is 'n seun gebore. Aan ons is 'n seun gegee en hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Ek dink dis 'n pragtige gedeelte of 'n pragtige profesie wat ons hier raak lees oor die koms van ons Here Jesus Christus. Maar ek wil jou nou vanoggend uitnooi om saam met my so 'n bietjie dieper te gaan delf rondom die oorsprong of die agtergrond van hierdie besondere woorde. Want ek glo as ons sien waar hierdie woorde vandaan kom, waar die oorsprong daarvan lê, dan gee dit hierdie woorde net nog meer betekenis en dit raak net nog meer besonders vir ons. En om dit reg te kry, is dit nodig, dink ek, dat ons begin lees by Jesaja 8 vers 19. Jesaja 8 vers 19. Nou, jy sal nou hoor dat wanneer ons hier saam lees, dat hierdie gedeelte al vreemd op die oor val. Dit voel vir jou, maar dis nou nie 'n gedeelte wat heeltemal tuis hoort hier in Kerstyd nie. Maar ek wil graag hê jy moet saam met my daarna luister of dit saam met my lees en dan gesels ons daarna oor die inhoud en oor die oorsprong en oor die agtergrond van dit wat ons hier saam lees. Nou kom ons begin by Jesaja 8 vers 19 en ons gaan lees tot by hoofstuk 9 vers 6. Mense sê, julle moet mediums en spiritiste raadpleeg wat fluister en mompel. Maar moet 'n volk nie sy God raadpleeg nie. Waarom sou 'n mens dooies in belang van lewendes raadpleeg? Terug na die wet en die getuienis van die Here. Wie nie volgens hierdie woorde praat nie, is sonder toekoms. Bedruk en honger sal hy deur die land trek. Wanneer die hongersnood hom tref, sal hy kwaad word en hy sal sy koning en sy God vervloek. Hy sal boontoe en ondertoe kyk, maar hy sal niks anders sien as benoudheid en donkerte nie. Die volslae duisternis en die donkerte waarin hulle gedryf is. Maar in die land waar daar duisternis is, sal daar nie langer donker te wees nie. In die verlede het die Here die gebiede Sebilon en Naftali verneder, maar in die toekoms sal hy die pad na die see van Galilea toe, die Jordaanstreek en die gebied van die heidene in ere herstel. Die volk wat in donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. U het die wat nie meer 'n nasie was nie baie gemaak, hulle blydskap groot gemaak. Hulle het hulle in u teenwoordigheid verbly, soos mense bly is in die oestyd, soos hulle juig wanneer hulle die buit verdeel. Soos die dag toe Midian verslaan is, het u die juk verbreek wat op die volk gedruk het, die stok waarmee hulle geslaan is, waarmee hulle gedryf is. Elke soldaat se skoen wat in die oorlog gebruik is en elke uniform wat met bloed bevlek is, sal verbrand word, deur die vuur verteer word. Vir ons is 'n seun gebore. Aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here die Almagtige sorg. Nou, liewe vriende, kom ons parkeer vanoggend 'n bietjie by hierdie teks. In Jesaja 9 vers 1 het ons gelees: die volk wat in donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien. Nou, die eerste vraag wat by my opkom is, wie is hierdie volk wat in donkerte geleef het? Van wie praat die profeet Jesaja hier en wat profeteer hy oor hulle? Waarom het hierdie volk in donkerte geleef? Nou, jy sou in die vorige vers, Jesaja 8 vers 23, gehoor het dat daar staan, in die verlede het die Here die gebiede Sebilon en Naftali verneder. Nou, Sebilon en Naftali was natuurlik twee van die stamme van Israel wat gebore is uit die seuns van Jakob.
In Genesis 49 hoor ons hoe dat Jakob sy 12 seuns geseën het terwyl hy op sy sterfbed gelê het, en hoor nou wat sê hy oor Sebilon in Genesis 49 vers 13. Ons lees daar dat hy sê Sebilon woon by die strand waar skepe is. Sy oë is op Sidon gerig. Onthou maar die naam Sidon. Die stam Sebilon was in die noorde van Israel gevestig en hulle was saam met die stam Aser, twee van die minstamme in Israel wat met die seevaart te doen gehad het. Die geskiedenis leer ons dan dat Sebilon, juis as gevolg van die seevaart en hulle betrokkenheid by skeepsvaart, dat hulle 'n welvarende stam en grondgebied geword het. Ons sien dat hulle veral nou betrokke was by die internasionale handelverkeer op weg na die noorde, na Fenisië, na die stede Sidon en Tyrus toe. Nou, hulle betrekkinge met hierdie lande en hierdie stede en hierdie dorpe het natuurlik meegebring dat die godsdienst van die Fenisiërs stadig aan ook hou vasgekry het op die inwoners van Sebilon. Die Nederlandse spreekwoord sê ons vir ons, wiens brood men eet, diens woord men spreek. Nee, dit werk nou maar een keer so, jy praat op die ouend maar die taal van die een wat jou in die lewe hou. En dit het begin gebeur met Sebilon, die godsdienst van die Fariseërs. Die godsdienst van die Fenisiërs het op hulle ou vas begin kry. Sebilon se geskiedenis wys dan ook vir ons dat Sebilon nooit 'n volk was wat regtig die God van Israel voluit gedien het nie. Hulle het altyd maar kompromie aangegaan, ook wat hulle godsdienst betref. Enerzijds hoort hulle by Israel, en daarom was daar by hulle hierdie uiterlijke tekens van godsdienst. Hulle het ook bedevaartsreise na Jerusalem te onderneem, hulle het ook daar by die tempel gaan offer, hulle het ook die Israelitiese feestdae onderhou en die feeste gevier. Maar hulle harte was nie 100% daar. Nee, die Fenisiese gode, sien ons, het ook hulle verbeelding aangegryp. Baal en Asherah en Astarta, so het hulle geglo, was deels verantwoordelik vir hulle welvaart, vir hulle rykdom. En daarom het hulle begin om hierdie gode ook te vereer. So Sebilon het as het ware begin om op twee paaie gelyk te probeer loop. En nou sy mense seker terecht kon vra, maar wat was die uiteinde daarvan, dat hulle voor hierdie heidense gode gebuig het en kompromie aangetref het met die heidense volke? Nou, ironies genoeg is die antwoord aanvanklik dat dit vir hulle welvaart en gemak en luxe lewenswyses tot gevolg gehad het. Die kompromie en die omgang met die heidense volke en vreemde godsdienste het so dit vir hulle gelyk vreugde en voorspoed en rykdom en welvaart en alles wat daarmee saamgaan tot gevolg gehad. Waarskynlik maar iets waarna ons almal heimlik smag nie. Voorspoed, geluk, vrede, rykdom, welvaart. Is dit nie so nie. En van Naftali weer. Naftali was Sebilon se buurstam so bietjie na die noordooste toe. En ons het van hulle ook gelees hier in Jesaja se profesie. En van Naftali kan bykans dieselfde gesê word as van Sebilon. Naftali het nou by hulle beurt weer gegrens aan die magtige en welvarende Sirië. En net so Sebilon het hulle ook maar 'n lewe van kompromie geleef, ook wat hulle godsdienst betref. Hulle het maar gedurig meegedoen daaraan om die gode van Sirië en later ook van Fenisië te omhels, juis in 'n poging om in die welvaart van hierdie buurvolke te deel. So dis nie verniet dat daar in die geskiedenis van Sebilon en Naftali gepraat word as die Galilea van die heidene nie. Galilea daar waar die heidene woon. Sien, hierdie inwoners van Sebilon en Naftali was daarvoor bekend dat hulle op twee paaie tegelijk probeer loop het. Aan die een kant het hulle nog die God van Israel in gedagte gehou en so bietjie van die godsdienst beoefen. Hulle wou hom nog gaan bid, maar aan die ander kant was daar vir hulle soveel voordeel daarin om toch die gode van die heidene ook te omarm. Daarom het hulle maar iets van alles probeer. En dis waarom Jesaja onder andere vir hulle sê in Jesaja 8 vers 19, as hy sê, mense sê, julle moet mediums en spiritiste raadpleeg wat fluister en mompel.
Maar moet 'n mens nie, ekskuus, maar moet 'n volk nie sy God raadpleeg nie. Die mense sê, raadpleeg hierdie spiritiste en raadpleeg die geeste, maar moet 'n mens, moet 'n volk nie sy God raadpleeg nie. Waarom sou 'n mens dooies in belang van lewendes raadpleeg? Nee, sê Jesaja, terug na die wet en die getuienis van die Here. Wie nie volgens hierdie woorde praat nie, is sonder toekoms. Ons weet, die Here het sy volk uitdruklik verbied om waarsêery en allerlei okkultiese bedrywighede soos die oproep van geeste te bedryf. Maar Sebilon en Naftali het dit later in alledaagse gebruik begin word. Selfs ook koning Saul het op 'n stadium hiervoor geval. Toe hy aan die einde van sy lewe al hoe verder van die Here af weggedryf het en hy wanhoopig en bang geword het, lees ons dat hy die heks van Endor gaan raadpleeg. Nou Endor is in die suide van Naftali. Sê vir ons hoe vervalle was hierdie mense al. En Jesaja sê vir hierdie gebiede van Sebilon en Naftali, stop daarmee. Waarom sou 'n mens dooies in belang van lewendes raadpleeg vra? Julle moet God eerder raadpleeg. Julle moet tot hom bid. Terug na die wet en die getuienis van die Here, sê hy vir hulle. Gaan terug na God se woord toe. Laat die Here se woord julle leer. Anders is julle sonder toekoms. So sê hy in Jesaja 8 vers 20. Stop met julle halfhartige diens. Julle kan nie vir God en die afgode dien nie. Nou Sebilon en Naftali het hulle natuurlik min gesteer aan die Here se woord en aan die profesie van Jesaja. Hulle was doodgewoon nie gepla met sy woorde nie. Maar toe kom die benoudheid en die duisternis waarvan Jesaja gepraat het. In die tyd van Jesaja het die magtige Assiriese ryk verrys. 'N wêreldryk soos wat daar nog nooit van tevore was nie. 'N ryk met 'n magtige leermag wat beskik het oor die nuutste en die modernste wapentuig en wat besondere strydtegnieke geken het. Miskien tog. En hierdie magtige Assiriese ryk het dood eenvoudig een buurryk na die ander aan hom onderwerp. Geskiedenis leer ons dat koning Tiglat-Pileser, hy het op 'n stadium ook dan die Syriese ryk, waaraan Naftali gegrens het, ook die Syriese ryk verower en hy die hoofstad Damaskus ingeneem, vanwaar hy toe verskeie plundertogte onderneem het. En hartseer genoeg was Sebilon en Naftali die eerste dele van Israel wat ook onder hierdie plundertogte deurgeloop het en wat deur die Assiriërs verower is. En dit was nie mooi inname nie. Dit was nie mooi inname nie. Die geskiedenis leer vir ons dat hulle huise is gestroop, vrouens is wreedaardig verkragt, manne is doodgewoon voor die voet doodgemaak of weggevoer na ander lande toe. Jy kan maar gerus weer in Konings en Kronieke hierdie verhale in detail gaan lees. Ons het gehoor hoe dat Jesaja ook in sy profesie gepraat het van die stokke waarmee die mense geslaan is, van die soldateskoene wat in die oorlog gebruik is, van die uniforms wat met bloed bevlek is. Jesaja 9 vers 3 en 4. Sebilon en Naftali het hierdie dinge aan hulle lyf gevoel. Nou sê Jesaja, al hierdie dinge, is julle eie skuld. Dis God se oordeel oor julle halfhartige geloof. Oor die feit dat julle gekies het om hom en die afgode te gelyk te probeer dien. Julle het nie meer op God alleen vertrou nie. Julle het sy raad verruil vir die raad van afgode. Julle het by die geeste van dooies gaan raad vra. Julle kan nie nou verwag dat God moet ingryp nie. Nee, hierdie afgode waarop julle staat maak moet nou maar hulle deel doen. Ja, so sê Jesaja 8 vers 22, julle sal boontoe en ondertoe kyk, maar julle sal niks anders sien as benoudheid en donkerte nie. Sien die donkerte en die duisternis wat Sebilon en Naftali beleef het, was die gevolg van hulle halfhartige godsdienst. Dit was die gevolg daarvan dat hulle op twee paaie gelyk probeer loop het. Die pad van God en die pad
van die afgode. Liewe vriende, ek is baie, baie versigtig om direkte lyne te trek tussen ons leefwêreld en die leefwêreld van Israel van destyds. En ek is baie versigtig om die gebeure van daardie tyd met die gebeure van ons tyd te vergelyk. Ek dink nie 'n mens kan dit sommer net so doen nie. Maar weet jy, ek kan nie anders as om na die wêreld rondom ons te kyk en na die dinge wat in ons lewe en in ons land gebeur te kyk en te wonder nie. Ek kyk na die halfhartige wyse waarop mense die Here dien. Ek sien hoe dat ons probeer om God en die dinge van hierdie wêreld gelyktydig te probeer omarm. Ek sien hoe dat die woord van God in vertwyfeling gebring en selfs afgewater word. Ek sien hoe dat mense se belange en behoeftes en begeertes verhef word tot 'n hoër waarde as dit wat die woord van die Here ons leer. Nou wonder ek, praat Jesaja nie miskien ook maar met ons, soos wat hy met Sebilon en Naftali gepraat het nie. Ek wonder maar net. Maar ek weet ook, ek wonder nie alleen. Ek lees van 'n Nederlandse prediker wat oor Nederland skryf. Hy sê, is hier nie vandag ook 'n groot stuk halfhartigheid nie? As ons na ons eie land kyk, Nederland is 'n Christelike land met Christelike waardes en norme. Daaroor is ons almal eens. Maar eintlik is ons in totaliteit besig om ons godsdienst te verlaat. Ons is 'n Christelike land, ons wil dit graag so hou, maar ons het geen sin daarin om meer deel van die kerk te wees nie. Ons is halfhartig, ons kram daarvan weg om God alleen te kies. Dis 'n prediker in Nederlandse woorde. Ek hoor hoe dat Jesaja ook met ons hier in Suid-Afrika praat oor die halfhartigheid waarmee ons die Here dien. Maar kom ons kom terug na die teks toe. Nadat Jesaja baie hard en duidelik met Sebilon gepraat het oor hulle halfhartigheid, dan bring hy vir hulle 'n pragtige belofte. Jesaja 9 vers 1 sê, die volk wat in donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. Jesaja profeteer twee dinge. Hy profeteer dat die mag van Assirië verbreek sal word, en hy profeteer dat 'n koningskind gebore sal word wat vrede sal bring. Nou oor die mag van Assirië wat gebreek sal word, sê Jesaja in Jesaja 9 vers 3. Hy sê dit sal weer wees soos die dag toe Midian verslaan is. Toe die Here die juk verbreek het wat op sy volk gedruk het. Nou wat 'n wonderlike dag was dit nie in Israel se geskiedenis nie. Die dag toe die Here die magtige Midianitiese leer in die hand van Gideon en die 300 manne by hom oorgegee het. Julle ken almal die verhaal. Maar mag ek nou vanoggend met jou iets interessants deel oor hierdie verhaal van Gideon en sy klein bendetjie wat die magtige Midianitiese weermag ore aangesit het. Weet jy waar het die finale slag plaasgevind tussen Israel en die Midianiete of tussen Gideon en hierdie Midianitiese leer? Waar het Gideon op die ou end sy groot oorwinning oor die Midianiete behaal? Weet jy dit? Op die Jesreel vlakte. En waar is die Jesreel vlakte? Die van u wat bietjie met adrukskunde skerp is of die Bybelse geskiedenis goed ken, weet jy waar is die Jesreel vlakte? Jy sal dit nie raai nie. Dis in die suide van Naftali. Dis in die suide van die grondgebied van Naftali. Daar was selfs van Naftali se mense wat deel van Gideon se bende gemaak het toe hulle daar die Midianiete pak slaag gegee het op die Jesreel vlakte. Ons lees daarvan in Rigter 6 en 7. So Naftali, wat nou hierdie donker en duisternis beleef, hulle het met ander woorde reeds in die verlede gesien hoe dat die Here uitkoms en bevryding kan bring wanneer hy alleen vertrou word. Hulle het eerstehandse ervaring gehad van die mag van God. En dis presies wat Jesaja nou vir hulle sê. Hy sê die Here alleen kan julle uit die mag van Sirië bevry. Hy alleen.
nie die afgode en die geeste van die dooies van Fenisië en van Sirië nie. Nie julle rykdom en julle welvaart nie. Nee, die Here alleen kan julle uit die mag van Sirië verlos. Hou op om op twee paaie gelyk te probeer loop. Vertrou op die Here alleen. Hy sal julle verlos. So sê Jesaja vir die volk Sebilon en Naftali. Jesaja se tweede profesie sê dan ook, koningskind sal gebore word wat vrede sal bring. Nou dis natuurlik die mooi woorde waarmee ons bekend is waarna hy dit sê. Kom ons lees dit, Jesaja 9 van vers 5 af. Vir ons is 'n seun gebore. Aan ons is 'n seun gegee, hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou deur reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here die Almagtige sorg. Nou die vraag is natuurlik van wie praat Jesaja hier? En nou weet ek ons onmiddellike reaksie is natuurlik nie, ons weet almal is van die Here Jesus. Is interessant, die Joodse Bybeluitleggers sê dat Jesaja hier eintlik 'n aardse koning in gedagte gehad het. En hulle vermoed dat hy heel moontlik vir koning Hizkia in gedagte gehad het. Nou kom ons oorweeg dit nou vir 'n oomblik. Kom ons oorweeg koning Hizkia as die een wat verlossing sou bring. Oor Hizkia lees ons dat hy inderdaad 'n besondere koningskind was nie. Hy word in die tyd van Jesaja se profesie gebore. Hy word koning in Jerusalem. Hy was een van die goeie of een van die vrome konings van Israel op wie die gees van die Here gerus het. Onder sy koningskap het 'n groot deel van Israel weer tot die Here teruggekeer en hom alleen gedien. Die Here het ook vir Hizkia op 'n besondere manier teen die Assiriërs beskerm. Toe die Assiriese leer op 'n stadium onder leiding van Sanherib opgetrek het na Jerusalem toe en die veel kleiner Israelitiese leer eintlik geen kans teen hulle gestaan het nie, het die Here 'n siekte in die Assiriese kamp laat uitbreek. En daarom het hulle op die oomblik eerder teruggetrek as om Israel aan te val. En daar het vrede in Jerusalem gekom. Ons lees eintlik dat die Here sy volk geseën het deur die koningskap van koning Hizkia. So dis baie moontlik dat Jesaja vir Hizkia in die oog gehad het toe hy hierdie profesie neergeskryf het. Maar ek dink ons almal weet Jesaja se profesie het nie by koning Hizkia geëindig nie. Hoor in Matteus 4 wat lees ons oor die latere, veel groter en ryker vervulling van Jesaja se profesie. Matteus 4 vers 12, en as ons nou hier saam lees, hoor weer bietjie die stamgebiede, hoor die dorpe en stede wat hier genoem word. Matteus 4 vers 12, die opskrif sê die eerste optrede van Jesus. Toe Jesus hoor dat Herodes vir Johannes in die tronk laat opsluit het, het hy na Galilea toe gegaan. Hy het nie in Nazareth gaan bly nie, maar hom gaan vestig in Kapernaum by die see, in die gebied van Sebilon en Naftali. Dis waar die Here Jesus gaan woon, in die gebied van Sebilon en Naftali. So moes vervul word wat deur die profeet Jesaja gesê is, jy gebied van Sebilon en gebied van Naftali aan die seekant en oor kan die Jordaan, Galilea waar die heidene woon. Die volk wat in duisternis woon, het 'n groot lig gesien. Hulle wat in die skemerland van die dood lewe, vir hulle het die lig opgegaan. Jesus, liewe vriende, is gebore in Bethlehem in Juda. Maar hy word groot in Nazareth, wat in Naftali is. En toe hy met sy bediening begin, toe kies hy om in Kapernaum, in die gebied van Sebilon en Naftali, in Galilea te gaan woon, daar waar die heidene woon. Jy het gehoor, ons het gepraat van Galilea, die plek waar die heidene woon. Jesus kies om daar te gaan woon. Daar waar duisternis en donkerte is, in die woorde van Jesaja, daar waar die Here met 'n halwe hart gedien word, daar daag die Here Jesus op.
Liewe vriende, dit gee my hoendervleis. Dit gee my hoendervleis dat ons dit in Matteus kan lees. Sien, in die duisternis van Sebilon en Naftali gaan daar 'n lig op. Daar waar God se toren eers neergedaal het, omdat sy volk hom halfhartig gedien het, juist daar bring hy nou verlossing, soos lank tevore reeds deur die profeet Jesaja verkondig. Wat sê dit vir ons? Wat sê dit vir my en vir jou? God stuur sy seun midde in 'n stikkende donker wêreld in, om lig te bring. Sien, Jesus het nie net gekom vir die vromes met 'n groot geloof nie. Jesus het nie net gekom na die mense wat lewe soos wat die Here wil nie. Jesus het nie net gekom om die te red wat het verdien nie. Nie, hy het gekom om die verlore skape van Israel te soek. Hy gaan woon in die donkerste deel van Israel, in die Galilea van die heidene, daar waar mense nog steeds op twee paaie probeer loop, daar waar hulle nog steeds probeer om God en die wêreld gelyktydig te omarm. En waarom gaan woon hy daar? Om mense terug te roep na die enigste ware lewende God. Om sondaars wat geneig is om verkeerd te kies, te red. In die ou taal, om sondaars salig te maak. Jesus kom om nuwe lewe te bring. Hy kom om lig in die duisternis te bring. Hy kom om vrede te gee waar daar nog onvrede is. En as jy nou vanoggend weet dat jy het nie veel om op trots te wees wat jou godsdienst betref nie. As jy vanmôre weet dat jou lewe nou nog nie eintlik juis 'n toonbeeld van vroomheid is nie. As jy weet dat jou hart eintlik nog maar uitverkoop is aan die wêreld en aan jou behoefte aan rykdom en welvaart. As jy weet dat jou lewe eintlik nog maar oor jouself gaan. As jy nog knie diep in die sonde staan. As vrede nog nie deel van jou woordeskat uitmaak nie. As dit vanmôre vir jou voel dat jy net soos die inwoners van Sebilon en Naftali eintlik maar in die duisternis lewe en op twee paaie te gelyk probeer leef, dan mag en dan moet jy vanmôre weet, die Here Jesus het ook vir jou gekom. Amen. Kom ons bid saam. Here, ek besef dat die duisternis waarin ons woon verskil van persoon tot persoon. Die rede waarom ons soms soos Sebilon en Naftali lyk, is van persoon tot persoon totaal anders. Miskien is dit omdat ons U halfhartig dien. Miskien is dit omdat my hart uitverkoop is aan die wêreld. Miskien is dit omdat sonde nog 'n stewige greep op my het. Maar dit mag ook wees, Here, dat ek iewers in my lewe reeds gekies het om vir U alleen te dien en dat die boosheid en die duisternis hou vas aan my lewe het. Dat die dief en die rower steeds daarop uit is om te slag en uit te roei. Here, maar dan hoor ek vanoggend so duidelik U woord in Jesaja en in Matteus sê, die Here Jesus Christus het gekom om die duisternis te kom wegjaag. Die Here Jesus het gekom om lig te bring in die duisternis. Die Here Jesus het gekom om nuwe lewe te bring, om die juk van die verlede te kom afhaal. Die Here Jesus het gekom om te red wat verlore is. Hy het gekom om sondaars na hom toe terug te roep. Jesus het gekom vir my, vir jou. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U nie die supergelowiges, die supergodsdienstiges, die vroomste onder die vromes kom uitsoek nie. Ja, vir hulle is daar ook plek. Maar dankie dat U gekies het om in Sebilon en Naftali te gaan woon en werk. Dat U gekies het om te gaan red waar daar verlorenheid is. Dat U gekies het om in ons wat sondaars is, se lewens in te kom en nuwe lewe te kom gee.
Here, dan wil ons vanoggend met alles wat in ons is, weer daardie nuwe lewe omarm. Here, ons wil die twee paaie waarop ons loop verruil vir een pad agter U aan. Here, ons wil U alleen dien, ons wil terugkeer na U woord toe. Here, ons wil leef in gehoorsaamheid aan U, want ons weet by U is daar lewe. Dankie Here Jesus dat U gekom het om dit vir ons moontlik te kom maak. Dankie dat U die straf vir ons sonde kom dra het. Dankie dat U die prys aan die kruis betaal het sodat ons kan opstaan en 'n nuwe lewe kan leef in die skaduwee van God se genade. Here, ons wil vanoggend sê, dis die lewe wat ek van hier af wil leef. Here, ek wil naby aan U leef. Here, ek kies vir 'n pad agter U aan. Kom lei my deur U woord en die Gees op daardie pad. En dit bid en vra ek in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Liewe vriende, mag jy dan regtig in hierdie Kerstyd, in Adventstyd, mag jy beleef hoe dat die Here jou roep, hoe dat die Here Jesus in jou omstandighede opdaag om lig te bring, om vir jou vrede te bring. Mag jy sy lewende teenwoordigheid in hierdie tyd beleef. Mooi dag vir jou. Tot sins. Christus ons benaar.